Craiig. Rap toe. Ek hoop Cyril Ramaphosa luister die syfer. Die stryd vir die government. Ek is van die ghetto, wie sal sy moet man staan en tala? Wat moet ek pala, voor wat moet ek kala? Een verkeerde trap, a boot sy vertala. Die strakkel is real, sy krijg nik van mahala. Hier word sy gepos om te maas met sy laza. Op sy se gangster, op sy se skoethande. Afrikaans, die pop, ek kan het my baan sla. Hier sal sy moet hassel, dis een nummer sy in Franse. Ek ken bendes wat gans kies, hoe sy dat trend is. Bendes wat smokkel met oonga en pimpers. Bendes wat opgejop op liewe, ek dink is senseless. Bendes wat tracks maak, soos hy jou producentes. Bendes wat niks en is ken as net gangsters. Bendes wat hier op vier wapen gestremd is. Bendes wat vir sy roekeloosheid bekend is. Bendes wat hier op vlag gerepresenteerd. Wow, die government die nothing on. Hulle wille jos moet mekaar hulle menik en sy eksploppen dom. Ek sit een by een soos al verskinde som. Is gelijk aan kallet sy distraks in wat al nare kom. Ek is moe van die broken communities en the government it's always running their mouth like a marathon. At sy dip my blok was erger as my pik. Wat sy nog nooit gepikt hier op kwaad kwaad kallet hoort. Rise up and fight in die government. Wow, ek sê rise up and fight in corruption. Ek sê rise up and fight for equality. Van die government sê ons kallet so per distraction. Ek sê rise up and fight in die tax man. Jy sê reckless uit Scarlie next man. Ek sê rise up and fight for protection. Like my ons boven niks in die